Hier is jou koffie. Dankie, Dol. Net een keer wens ek kon so sit en bedien word. Ek is in 'n groef. Maar soos hulle sê, 'n mens sal jou afsloof totdat jy omval en dan kom die tweede vrou en sy word op die hande gedra. Hierdie huis is 'n hotel. En julle is almal die gaste en ek is van die bestuurder, die kamerskoonmaker, die kok, opsigter, wasvrou en die sjofeur. Dit verbaas my glad nie dat ek nie net so oud as wat ek is lyk nie, maar ook so voel. Maggie, Hendrik, as jy nie 'n nuwe wasser na die kraan by die opwasbak wil sit nie, wys my dan hoe. Dan sal ek dit self doen soos alles in hierdie huis. wasser. Wat se wasser? Nou maak jy asof jy nie weet nie. Maar Hendrik, weet jy maak dit onmoontlik om met jou gesprek te voer. Maggie, Hoeveel keer moet Waarheen verdwyn jy as ek besig is om met jou te praat? waarheen verdwyn ek? Moenie my woorde verdraai nie. Is dit te veel gevra van jou om 'n intelligente gesprek met my te voer? Maggie, 'n gesprek is wanneer twee mense met mekaar praat. Nie wanneer een sit en luister en die ander een praat soos 'n draadloos nie. O, nou is ek 'n radio. Is dit wat jy van jou vrou dink? Baie dankie. Wel, van nou af is hierdie radio af. Seker presies wat jy wil hê. Ek het dit nie gesê nie. Hendrik, ek is so lank met jou getroud. Ek kan sien wat jy dink. Nee, Ja, nou gaan jy seker daardie seergemaakte uitdrukking op jou gesig kry vir my sê, Maggie, wat hinder jou? En dan gaan jy my antwoord, as jy nou nog nie weet, sal jy nooit weet nie. Presies. Maggie, waaroor praat ons? Nou maak jy asof jy nie weet nie. Glo my, ek het nie 'n klou nie. Ek kan aan jou stemtoon hoor hoe geïrriteerd jy met my is. En dan wil jy hê ek moet vir jou alles uitspel. Asseblief, want ek is nie so goeie mindreader soos jy nie. Hendrik, nou maak jy my kwaad. Hier, lees. Ek het mos vir jou gesê, jy moet nie glo wat hierdie horoscoop voorspel. Nee man, nie daar, nie daar. Ek glo in ieder geval nie wat die sterre voorspel nie. Jy lees dit daar. Mens weet nooit. Toe lees daar wat ek vir jou gegee het. As Marie Konradi se man dit vir haar kan bekostig, kan jy ook. Nee. Belê in u gesondheid. Spandeer 3 stresvrye dae by die wonderlike Willow Hydro Gesondheidskliniek. Dis 'n vet farm. Weet nie hoekom jy nog bodder om die ding reg te maak nie. Ons sal nou in elk geval nie die naweek gaan visvang nie. Pa kan nog gaan. Is net ek wat by die huis moet bly om na die kinders te kyk. En kook. Ek eet nie meer koffiekos nie. Dis net vir 3 dae. En nou, Niels, het jy ons nou kom die pres. Nee, oupa. Trou is nie kar koop nie, pa. Nou vertel jy my 'n ding. Voordat ma na daai vet farm toe wil gaan, nou wil Jolly ook skielik gaan. Maar laat haar gaan, dis tog net oor 'n naweek. Oupa, ek kan nie vir 3 volle dae alleen na Hendrikie kyk nie. Hoe sal 'n baby lyk as hy vir 3 dae met dieselfde doek rondloop? Maar jy kan dit mos omry. Nooit. Ek sê toe vir Jolly, sy kan gaan sodra Hendrikie uit sy doek uit is. Toe sê sy, wat in daai tyd selfs so vet, sy sal vir 3 weke lank moet gaan. Toe sê ek vir haar, maar sy eerder nou liewer minder chocolates begin eet. Toe raak sy verskriklik upset en sê vir my, ons is getroud vir better en vir worse. En van nou af gaan dit net worse wees. Niels,
Die huwelik is soos wanneer jy in 'n lekker warm bad inklim. As jy eers daaraan gewoond raak, is dit nie meer so hot nie. Kry 'n mens diet chocolates? Seker, hoekom? Ja, want altyd as ek en Jolly opmaak, dan gee ek vir haar chocolates. Nou het ek gedink, die keer moet ek dalk liewer vir haar diet chocolates gee. Niels, koop blomme. Maar blomme hou nie, oupa. Wat van 'n lekker vetplant? Ou moet koop blomme, so 'n mooi posie. Okay, ek sal bel dat hulle dit aflewer. Vrouens is so complicated. Hoekom kan hulle nie so simpel soos ons mans wees nie? Hoe vinniger 'n mens trou, hoe langer tyd het jy om daaroor spyt te wees. Ja, ou moet jou ma sal Sondag aand terug wees. Ja, ag nee man, gee haar nou 'n kans, jy kan weer Maandag aand hier kom eet. Ja, okay, bye. As ek Niels is, sluit ek tot Sondag daai can opener toe. Shame. Nou, Jolly kan dit nou nie help, dat sy nou nie jy se aanvoeling het verkoop nie. Dis vir ouma wat ek jammer. Hy vertel my, as hulle nie die meeste van die tyd hier geëet het nie, sou hy trolly vir elke trolly groceries ook 'n trolly tomatiesous moes koop. Ja, toe ek en Maggie getroud is, moes ek ook maar aan die begin 'n paar smake doodgooi met tomatiesous. Jy was nog gelukkig. Toe ek en jou oor Lema getroud is, was daar nie so iets soos tomatiesous nie. Ek moes maar net neus toe druk en eet. Wat? Waarvan praat pa nou? Niemand kon soos ma gekook het nie. Dis waar. Maar jy moet onthou, toe jy daar aankom, was die wenspan al gekies. Dis ek wat deur al die voorwedstryde en proewe moes sit. Oh. Ek moet sê vir my, Jolly is nog glad nie lekker oor daai blomme wat hy vir haar gestuur het nie. Ja, ek sou ook omgekrap wees as iemand vir my 'n bos blomme COD stuur. Wie sou nou vir pa blomme stuur? Ek is seker iemand sal. Eendag as dit te laat is. Maar ek glo daarom nie 'n bloemiste sal so stupid wees om 'n kraas COD te stuur. Waaraan dink pa nou weer? Nee, niks, Hendrik. Ja, dis nou die verskil tussen mans en vrouens. Ons sit die hele tyd in worry oor wanneer ons omkap. Hulle worry oor hoe lank terug hulle gebore is. Hoe laat ry Maggie? Sy moes al gery. Maggie, as jy nie nou ry nie, gaan jy na donker aankom. Ek kom. Marie Konradi wag seker al. Wie dit voel die hele tyd vir my asof ek iets vergeet het. Ja, vir my. Ag Hendrik, is jy seker jy kan regkom? Ja. Vanaand se kos is reg. Moet nou nie vergeet om die mikrogolf op 3 minute te stel. Die ma het my nou al 20 keer gesê. Jy moenie dat die kinders laat kom vir skool nie. Dis Vrydag en die skool begin met saal. Ja, Maggie, kom nou toe, nou jy maar nou ry. Dit lyk vir my jy kan nie wag dat ek moet weg wees. Nee, ek wil net nie jy moet in die donker ry nie. Maar waar is Wimpie? Ek wil daarom die kind groet. Wimpie, Hy is besig met sy huiswerk, ma. Ja, pa. kom groet jou ma. Onthou nou om jou LO klere in jou tas te sit vir skool. Okay, ma. Geniet dit, ma. Bye. Die kind is warm. Miskien is dit nie 'n goeie idee dat ek nou weggaan nie. Ek het push-ups gedoen, ma. O, ek dink jy het jou huiswerk gedoen. Hendrik, jy moet 'n oogie oor hierdie kinders hou. Ek dink nie dis so 'n goeie tyd dat ek nou weggaan nie. Gaan Maggie, hier gaan niks gebeur nie. Touch wood. Ek het nie meer lus om te gaan nie. Maggie, Sondag is jy weer terug, gaan ontspan. Ek sal sorg dat hier niks gebeur nie. Ja, ons is nie so skiel Bason met elke keer as sy vrou vir haar ouers in Kaapstad gaan kuier wil 'n party gooi nie. Dis hoe daai huis laas in die brand geslaan het. Eens vat my sakke kamer toe. Ek bly net hier. Hallo, Wimpie van Tonner wat praat? Ja, tannie, my ma is nog hierso. Ek roep haar. Maar is tannie Konradi? Sê vir haar ek kan nie meer gaan nie. Tannie, my ma sê sy kan nie meer gaan nie. Hallo Marie. Ja, Maggie is op pad. Sy sukkel net so bietjie met onttrekkingssimptome. Okay, nee, sy is nou daar. Okay, bye. Kom nou, Maggie. Gaan ontspan. Ons sal vir onsself sorg.
Ek sal van my 'n paar van daai geel plastiek handskoene moet kry as ek my hande nou so baie in die water laat kom. Dit is net vir 3 dae, pa, en ons maak mos beurte met die kinders. Ek sê jou wat. Volgende keer as dit ons beurt is, dan gebruik ons papierborde. Ek haat papierborde. Nou, maar maak dan soos Niels en vat ons na 'n rodeos toe. Wat van al die kos wat Maggie gemaak het? Is gevries, dit sal niks oorkom nie, dit sal hou. Maggie het nagte omgekook sodat sy 'n paar dae kan gaan ontspan. Shame. Ek mis haar nogal. Ek ook. Jy maak koffie soos jou ding is. Die huis voel so snaaks sonder ma. Ek sal nie vanaand kan slaap nie. Ja, nou weet jy hoe voel jou ma as jy tot wie weet watter tyd by 'n party is. Dis anders, pa. Ma hou nie party nie. Sê wie? Pa was half. Is jy klaar met jou huiswerk? Ja, pa. Gaan ek 'n wimpie video kyk? Ja, seker. Dankie, pa. Maar die Willow Hydro se nommer langs die telefoon gelos in geval pa dalk wil bel. Hoekom sal ek nou wil bel? Ek sê maar net. Ek glo in elk geval nie. Hulle gaan daai telefoon by die Hydro oorlei oor die band se musiek nie. Pa was. Wat? Het ons 'n inbraak gehad? Nee, oupa. Dis 9:30. Wat? Maar ons is al kort voor 8 by die skool gewees het. Ek het in my kanonnen verslap. So met ons so laat gesit en video's kyk het. Ma laat ons nooit toe om in die week se ander video's te kyk nie. Pa moes nee gesê het. En nou is ek ook laat vir die werk. Ek moes nooit daai nightcaps gedrink het nie. Ja, dit was pa se idee, pa het geskink. En kon niemand daaraan gedink het om die wekker te stel nie. Dit staan in pa se kamer. Ma sê nooit dat dit gebeur het nie. Ja, toe maar moet nie laat ons nou sit en uitwerk wie was skuldig nie. Ons weet wie skuldig. Hoekom het pa ons dan nie wakker gemaak nie? Hoe moes ek dit doen? Niemand het vir my vanoggend 'n koppie koffie gebring nie. Ek gaan soos 'n gek lyk as ek nou by die skool instap. Ek ook. Reg in die middel van 'n wiskundetoets. My skof het al 6 uur gesak. Maggie gaan dink ek kan nie vertrou word nie. Sy weet dit, Hendrik. Mens besef nie altyd wat sy alles hier doen nie. Toe mag gaan trek aan. Ek sal maar 'n briefie skryf. Ek het al probeer, meneer De Souza vat nie briefies nie. Ek praat eintlik met die kinders, pa. O, en wat gaan ek nou doen? Selfs as ek. Ons bel die werk en ons sê ons het 'n familiekrisis gehad en ons sit 'n dag af in. Toe gaan trek aan. Ek sal eerder sê 'n familiedisaster. Ek is nie een wat maklik op 'n Vrydag van die werk af wegbly nie. Ek wonder hoekom. Vrydag is pydag. Die plek lyk asof iemand hier 'n sokkerwedstryd gespeel het. Ek hoop jy gaan 'n bietjie opruim. Ek? Dit sal die dag wees. Fluit jy vir my? Nooit, pa. Het om Gielbason het gesê pa was nie vandag by die werk en nou net kom kyk of pa right is. Net omdat ek vandag nie by die werk was nie, beteken nie ek het nie gewerk nie. Hulle dink seker ek sit heeldag hier by die huis en tee drink. Het jy jou voete afgevee voor jy ingekom het? Ja, pa. Het ma migraine. Nee man, hoe sal ek nou weet? Jou ma sit seker nou lekker en ontspan in 'n sonna daar by die vetfarm. O, sorry, is dit gewoonlik as ma migraine het dan spaan so by. Ag ouet, gaan strip jou kar se engine of iets. Pa moenie die voordeur so ooplos nie, het ou Boela se flat helder oordag leeg gesteel. Is dit wat hy sê? Ek dink hy het dit gepon of dis dalk gerepossess. Pa's Wimpie en Hes, hoekom help hulle nie vir pa nie?
Nee man, Hes is ballet toe en Wimpie het kadetorkes toe gegaan. Ek weet nie hoe koop jou ma met alles nie. Sparky sê met daar by daai vet farm kry die mense elke dag vir 'n uur lank 'n massage om hulle te help om te ontspan. Wat hy daar gaan ontspan. Nee, hy het aansoek gedoen vir 'n job. Wat se job? Hy bestuur al lorries by die myn. Ja, hy het die advertensie verkeerd verstaan. Die bestuurder wat hulle by die vet farm gesoek het, moes eintlik 'n manager wees. Ek dink hulle het seker 'n verpleegster wat die massering doen daar by die vet farm. Nee, Sparky sê Randy Roo, 'n bodybuilder van Boksburg. Want Sparky praat kak. Gaan ek nie bietjie koffie kry nie, pa? Want ek het nou net vanmiddag se skottelgoed klaar gewas na ek vir die kinders moes kos gee, want niemand het vir my gesê ek moet vir hulle toebroodjies insit skool toe. Kom drink by jou eie huis koffie, jou vrou is mos daar. Sorry, pa. Is net Jollie is nog bietjie moeilik oor daai blomme. Wie dra die broek in jou huis? Hoekom pa my so 'n vraag vra met 'n vacuum cleaner in die een hand en 'n feather duster in die ander? Kom, Waarheen? ons gaan nou snoeker speel. Kos is op die tafel. Maggie kry die stype as sy sien ons het soos 'n spul Lucas in die garage eet. Pa, dis net dat ons nie die huis so moet opmors en ek dit weer moet skoonmaak nie. Maggie hoef nie van te weet nie. My voorstel was papierborde net as 'n labour saving device. Nie pakkies en 'n totale drop in living standards nie. Pa, los dit nou maar. Eet. Ek wens ma sal terug. Ek gaan nie die hele naweek in die garage eet nie. Jy kan op die stoep gaan eet as jy nie van my garage hou nie. En daar vreet die muskiete mense op. Ek like dit hier. Al wat ek mis is die TV. Nou hoekom haal jy nie maar die TV en bring hom hier na toe en sommer 'n paar stretchers en slaapsakke ook nie, dan bly ons sommer hier. Pa, dis net so dat ons nie die huis moet omkrap nie. Môre aand vat ek julle almal na 'n steakhouse toe in Klerksdorp. As ma weet ons was laat vir skool omdat pa verslaap het van sy slange vang. Of wat ons sonder kos skool toe is. Jou ma is soontoe om te gaan ontspan. Sy sal ontspanne en stresvry terugkom en as niemand gaan stories aandra nie, sal dit die geld en die moeite werd wees en sal dit nie vir haar nodig wees om slange te vang of die stype te kry. Ja, Hendrik, nie een van ons is 'n klikbek nie. Al hoe sy sal uitvind is as een van ons dalk iets laat val soos ek het die hoesie van dit ek op die koue sementvloer in die garage moes sit en ratchets en chips. Ma sal in elk geval uitvind. Ek het al geleer, 'n mens kan niks vir jou ma wegsteek nie. 'n Ma weet alles. Soos daai keer toe ek in Koert Skelm gerook het. 'n Week voor dit het sy vir my gevra of ek nie dalk al daaraan gedink het om te begin rook nie. Net daarna het ek daaraan begin dink. Dit was amper asof sy 'n voorgevoel gehad het dat waar daar 'n rookie is, moet daar 'n wimpie wees. Man, eet. Ek het nie gevra dat jy vir jou ma iets moet wegsteek nie. Shut up net. Pa! Is leeg. Daar's niks. Wat? Waar? Die huis. Die huis? Ek dog pa het getrek. Ons is besteel. Ja, Hendrik. Nou weet jy hoekom eet mense in die huis en nie in die garage. Ons moes die TV garage toe gevat het, want ons dit ten minste nog gehad. Bel die polisie pa. Telefoon is ook gesteel. Gelukkig is die klavier en die eende teen die muur daarom nog nie. Al wat dit vir ons sê is dat die diewe nie van kultuur hou nie. Gelukkig bær ek my golfstok in die garage. Wat van die kamers? Is niks uit my kamer uit weg nie. Blyk nie asof hulle daar in was nie. Daar was niemand in my kamer gewees nie. Miskien het iemand hulle geplaas terwyl hulle nog besig was. My kamer se deur is op toe, hulle was ook nie daar nie.
Ja, maar jy sluit jou kamer, dit help veel ek het nou eers myne gesluit. Is daar iets uit jou kamer weg? Nee, maar nou is hy gesluit. Gelukkig is my kamer nie meer hier nie. Snaaks dat hulle net die sitkamer leeg gesteel het. Ek sê mos, miskien het iemand op hulle afgekom. Nou dat pa dit noem. Hier in die driveway voor aan die Betty se huis het daar so 'n treklorry gestaan, 'n bloue. En die het my nogal gevra om te help om 'n bank in te laai. Wat? Was hy alleen? Nee, sy chommy was besig om vinnig die lorry te start. Wimpie, vat jou fiets en gaan sê vir die polisie. Kom ou boet, ons sit met die bakkie agterna, hulle kan nie ver wees. Pa, bly net hier by huis. Hallo mense, is ma nog nie terug nie? Nee. Hoe voel jy, ou boet? Grompie, omdat ek moes bestuur. Ja, maar jy bestuur anders as ek. Hoe sê dit? Poeksie, woeksie, se wos. Nie dit nie, stupid. Sê dit soos my ding is bestuur. Jy bestuur soos jou ding is. Niels, jy soek vir my. Jy maak mense die mekaar, ek weet nie meer wat jy wil hê ek moet vir jou sê nie. Ek wil nie jy moet iets sê nie. Wees net eerlik. Maar dan praat jy nooit weer met my nie. Maar ek gaan my kind in Paul se kamer sit. Want dit is goed dat hy moet sien hoe sy pa sy ma voor ander mense sleg sê nie. Hy slaap. En as Paul so grand aangetrek is, Ons wag vir jou ma. Ons wil vir ma wys hoe bly ons is dat sy terug is. En dat ons nie palukas is wat in die garage eet nie. Pa, dit gaan moeilik genoeg wees om hierdie beserings weg te verduidelik. Pa ek het klaar 'n slim plan gedink, maar of nie van die meubels of iets te weet nie. Ons kan vir haar sê ek en pa het met mekaar beklei. Jy nou en ma moet 'n senuwee-ineenstorting kry. Nee, ou boet, ek dink ons moet haar maar alles vertel. As 'n mens die waarheid praat, dan lieg jy nie so maklik vas nie. En jy nou sê alles sluit in die garage in. Mens hoef nou nie so ver te gaan. Daai sergeantjie wat daar onderkant my bly sê hulle het Boela se meubels ook by 2 ouens se plot gekry. En 'n klomp ander mense se goederes ook en 14 minibussies en 'n traktor. Pa moes gesien het hoe skrik hulle toe ons hulle hier by die plotte van die pad aftrek. Ja, die een ou maak nog asof hy koeldrank oor homself gemors het, maar ek weet hy het homself nat gemaak. Hoe weet jy dit ou? Het jy al gevoel hoe dit voel as pa kwaad is en hy storm op jou af en jy weet jy gaan pak slaag kry? Ek kan dit bevestig. Hy het hom nat gemaak. En my met spanners gegooi. Dan maar spanner stel nie pa, ons moet sê die diewe het eerste geslaan. Ag man. Hulle steel my huiskaal en as ek hulle dan vang, dan gooi hulle my met spanners. Wat moet ek nou doen? Mooi praat. Pa het mooi gepraat. Pa het vir hulle gesê, "Make my day." Die wet is 'n snaakse ding, Hendrik. In die hof sal hulle net vir jou sê jy het niks om jou oor te bekommer nie. Die diewe is gearresteer en jy het al jou meubels teruggekry. Ja, maar ons wou die diewe ook terugkry. As die polisie nie so vinnig daar opgedag het nie, het ons hulle beter teruggekry. Maar hulle is ook maar lekker stupid om te dink hulle kan in 'n klein dorpie soos hierdie met 'n treklorry wegjaag en dink niemand gaan hulle sien nie. Iemand het hulle selfs help laai. Wimpie. Hou jou in. Vir my word daar gesê ek kan nie oordent dit bestuur nie. Maar ek wonder wie in hierdie sitkamer het al die meeste ongelukke gemaak. Praat jy nou van op die pad of in die kombuis? Hey. Met wie praat jy? As my hand nie nou so vas was nie, was jy nou in die garage. Sê jy nog 'n woord oor hoe my vrou kook en maak ek een van haar flops eet? Wag nou. Wimpie het niks lelik bedoel nie. Het ons nie al genoeg hassels hierdie naweek gehad nie? Hallo, ek is terug. Hallo dog. Wat het hier gebeur, Hendrik, Alboet? Ek het geweet ek moes nie weggegaan het nie, ek het 'n voorgevoel gehad. Niks om jou oor te ontstel nie, dol. Is net ek en Ouboet het gaan heuning uithaal toe steekie by ons. Reg. Hendrik, kyk na hulle. Kyk. Ek sien nie een mens in hierdie sitkamer wat 'n woord glo van wat jy my nou net vertel het nie. Ek het pa gesê, 'n ma weet alles. Okay nou. Is 'n lang storie. Ek het baie tyd. Ek wil hom net eers vir jou sê ek is bly jy's terug. Hallo dol. En ek wil net vir jou sê, ek het al die tyd in die wêreld om na elke detail van jou lang storie te luister.
Hallo Hendrik.